Dis lydenstyd, dis nagmaal. Baie welkom by vanoggend se erediens. Die Here sê, ek weet wat in jou hart aangaan vandag. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Amen. Saam. Hoe dikwels, Here, breek my ondeurdagte denke deur en verskrompel al wat fyn en teer en liefderik is. Dit wat mooi moes wees, lê voor my, swart gerypte blomblare, gebreekte vlindervlerke. Leer my om lief te hê, o Heer, sodat kinderoogies mag skitter van blydskap en sekerte as hulle in my oë kyk. O Heer, leer my om lief te hê sodat my blik en daad en houding nooit die vrede en die vreugde van 'n ander se siel vernietig nie. Here, in hierdie tyd van groot onsekerheid, van verliese en afskeid en wonder wat gaan word, vergeet ek soms dat lewe hier en nou geleef kan word, dat ek niks kan of hoef uit te stel wat in hierdie lewe werklik blywend is nie. Geld en besittings mag kom en gaan, die sekerheid van die ekonomie kan wankel en die lewe vreemd onvoorspelbaar raak, maar ek bly steeds die een wat u geroep het om vir u te leef. Ek begeer om so u liefde te weerkaats, dat daar nêrens 'n frons van twyfel by my hartsmense of selfs verbygangers sal wees nie. Dis vra ek, Here, maak troebel oë weer blink van my geliefdes en moe reisigers weer hoopvol as ons by mekaar vertoef, sodat deur my vaste teenwoordigheid of my nou en dan se kom en gaan, hulle geloof en my geloof vas en seker kan bly staan. Gebruik my, Heer, in u koninkryk. Amen. Hoe sal jou lewensverhaal klink? As jy dit moes neerpen op papier, hoe sou dit begin?
Wat sal jy alles insluit in jou verhaal? Sal jy alles vertel? Sal jy in jou lewensverhaal met jou lesers deel dit wat in jou gedagtes aangaan? Oor jou worstelinge, jou goeie kwaliteite, maar ook die dele waar jy skaam is. Sal jy jou confessions voor almal uitstort? Neerpen vir die wêreld om te sien. Hoe sal jy jou lewe interpreteer? Ek meen, hoe sal jy jou lewe voorhou? Volgens wat sal jy oordeel of dit goed is en of dit sleg is? Watter dele sou jy so kon interpreteer dat jy sê dit is my ware self wie ek werklik is in Christus, in my Here? En hierdie is die dele wat ek vir julle vertel, wat deel is van my valse self. Watter rol sal jy aan geloof toeken in jou lewe? Waar pas God in jou storie? Hier is 'n boek wat gaan oor die lewe van die kerkvader Augustinus. En in sy lewensverhaal getiteld Confessions, vertel hy in werklikheid alles van sy lewe. Naast Paulus was Augustinus en is Augustinus sekerlik die Christen wat die meeste Christene oor alle eeue heen beïnvloed het. Sy denke, sy eerlikheid, die manier hoe hy oor God gedink het, hoe hy sy eie lewe op die spel plaas om te vertel van sy verhaal met God en sy worstelinge met God. Hy vertel van sy kinderjare, die worstelings van sy jeug, die ontdekking van sy eie seksualiteit en hoe drifte en begeertes, oor feitlik elke aspek van die lewe, hoe dit hom weggeneem het van God af, weggeruk het van die kern van sy bestaan. Maar ook hoe hy dan op 31-jarige ouderdom tot bekering kom. Wat dit so merkwaardig maak is dat Augustinus 'n kerkvader was in Noord-Afrika, kontinent wat ons aan die hart lê. Maar wat hierdie confessions van hom, sy belydenisse nog meer merkwaardig maak, is die styl waarin hy dit skryf. Ek meen, watter styl sou ek en jy gebruik om ons lewensverhaal te vertel? Augustinus vertel sy hele lewensverhaal in 'n gebed. Hy deel dit met die Here. En in hierdie aangrypende boek, as jy deur die bladsye lees, dan sien jy hoe hy in gebed tot die Here tree en sy verhaal vir die Here vertel. En daarin is iets baie diep betekenisvol opgesluit. Dis nie alleen die styl waarin hy dit wil weergee vir sy lesers nie, nee. Hy sê reeds daarmee dat my verhaal en God se verhaal intrinsiek aan mekaar verbind is. Hierdie week het ek die voorreg gehad om by 'n kursus te wees en toe sit ek langs Prof Wim Dreyer, ons kerk se historikus. En toe begin hy praat terwyl ons praat oor die welsyn van mense waar die gesprek die kursus gehandel het, vertel hy toe van Augustinus. En ek het al voorheen sy lewensverhaal gelees en sy boek is op my rak. Maar iets wat interessant is dat in die Latyn het hy 'n term gebruik wat my so in die hart gegryp het. En die sin wat hy gesê het is: Noverem me, noverem te. Laat my myself ken, laat ek u ken. Geheimenis. Absolute geheimenis. Kennis van God is nie maar kennis wat ek daarop doen nie. Ek kan nie God daar ken, weg van myself en buite myself nie. Ja, God is groter as ek en buite my. Maar kennis van God is so verweef in my eie menswees, my eie belewenisse van God. En terselfdertyd kan ek myself nie ken as ek God nie ken nie. Ek kan nie God ken as ek nie myself ken nie. Maar ek kan myself nie ken alvorens ek God ken nie. Luister net na dele uit sy boek. En luister net hoe hy hierdie twee gedagtes
voortdurend in mekaar inweef. Hy skryf: U het ons vir Uself gemaak. En rusteloos bly die mense hart totdat dit rus vind in U. My siel is te klein vir U om in te woon. Verruim tog my siel, o Heer, smeek ek U. My siel staan gekraak soos mirasies. Herstel tog my siel, o God. Die siel pleeg ontrouheid wanneer dit wegkeer van U. Wat my siel ook al soek, los van U, kan nie in suiwerheid en vlekkeloosheid gevind word nie, tensy dit terugkeer na U. Jy sien, dit sluit alles van my lewe in. My emosies, my intellek, my beroep, my drome vir môre, my seksualiteit, die verhoudings waarin ek staan met almal, naby my, ver van my, sluit my finansies in, sluit in hoe ek oor die wêreld dink, politiek, hoe ek binne die gemeenskap staan, sluit alles in, alles, hoe ek my lewe visualiseer, wat ek wil vir my lewe wil hê, hoe ek droom, wat ek idealiseer, en hoe ek werklik is elke dag. Dit sluit al daardie begeertes in. Hy skryf verder, laat my U ken, o die een wat my ten volle ken. Laat ek U ken soos U my reeds ten volle ken. O krag van my siel, kom leef in my en berei my voor, sodat ek U in my kan hê, dat U my kan hê en kan hou sonder vlek of rimpeling. Wat is daar in my wat van U weggesteek kan word, o Here? Voor U, voor wie selfs die diepste duisternis van my gewete nie weggesteek kan staan nie. Elke stukkie wat ek selfs onwillig is om voor U te bely. As ek dit sou doen, sou ek U alleen vir my kon verberg, maar ek kan myself nooit vir U verberg nie. My weeklaag is getuie van die feit dat ek diep ontevrede is oor myself. Maar U skyn in my en U voed my siel. Noverem me. Noverem te. Laat my myself ken. Laat ek U ken. Terwyl Prof Dreyer praat, sê hy iets wat ek nooit geweet het van Calvin nie. Ek het geweet dat Luther, Martin Luther, die kerkhervormer, baie diep beïnvloed is deur die denke van Augustinus. Maar Prof Wim deel toe daar dat Johannes Calvin vir 'n tydperk van 2 jaar lank, toe hy tot bekering gekom het, het hy die werke van Augustinus gelees. Dit is so aangrypend dan, as jy dan die instituties van Calvin gaan lees, 'n werk wat bykans 1800 woorde beslaan, waar hy skryf in 4 boeke as ware, oor God, Jesus Christus, die Heilige Gees en die Kerk. En hoe hy dan in boek 1, hoofstuk 1, bladsy 1, sin 1 begin met hierdie belydenis. Ons wysheid, in soverre as wat dit 'n betroubare bron van wysheid genoem kan word, bestaan uitsluitlik uit 2 dele. Die kennis van God en die kennis van onsself. Noverem me, noverem te. Meer as 1000 jaar nadat Augustinus sy lewensverhaal vertel het, het dit Calvin so beïnvloed dat dit nie maar net deel is van sy teologie nie, maar dit vorm die fondasie van alles wat ons oor geloof kan sê. Soveel so dat Calvin eintlik die ganse Christelike geloof sou baseer op hierdie belydenis. Laat my myself ken,
laat ek u ken. Daar's eintlik iets ontstellend in hierdie sin. Dit voel so of iets af is as jy dit bely. Ons sou andersom wou begin. Laat my u ken. Laat my myself ken. Maar as jy Augustinus se lewensverhaal lees, dan sê hy juist daarmee dat kennis van God deur myself kom en deur myself wat gevorm word deur die God in wie ek alleen bestaan. En maak hy eintlik nie so seer die onderskeid, en dis die belangrike punt hier, tussen God daar en ek hier nie. God en myself is kenbaar alleen in hierdie fyn verweefdheid van elke dag se hartklop, elke dag se leef. Calvin skryf net na hierdie eerste belydenis hierdie woorde: geen mens kan hom of haarself ondersoek, leer ken, alvorens ons gedagtes nie eers na God bekeer in wie ons leef en beweeg nie. Ons diepste wese, wie ons is, is niks anders nie as 'n bestaan in God alleen. Luister net na die woorde in Psalm 139. En ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Psalm 139 vir die musiekleier van Dawid. 'n Psalm. Here, U ondersoek my en U ken my. U is die een wat my sit en opstaan ken. U verstaan van ver af wat ek in gedagte het. My omswervinge en waar ek rus, U het dit afgemeet. Al my paaie is aan U bekend. Ja, daar is nog nie 'n woord op my tong nie. Kyk, dan ken U, Here, dit volledig. Van agter en van voor omsluit U my. U plaas U handpalms op my. Om dit te verstaan is 'n te groot wonder vir my. Dit is te hoog. Ek kan dit nie begryp nie. Dit is die eerste 6 verse van Psalm 139. Ons praat oor Calvin. Ons praat oor die kerkvader Augustinus. Maar eeue der eeue gelede het Dawid gesê: Here, U ken my van binne en van buite. U ken my beter as wat ek myself ken. Daarom kan ek myself alleen ken as ek my ken deur U oë. As ek my ken soos U my ken. Vir Augustinus, deur sy hele werk, getuig dit daarvan dat hy voor die verwondering staan, dat in sy verste weg verdwaal, was God steeds by hom en het God hom daar gaan haal. Dis nagmaal vanmôre. In Lukas 9 vers 47 lees ons: Jesus het geweet wat hulle in hulle harte dink. Die hele manier hoe Lukas vir ons vertel, is Jesus elke oomblik bewus van dit wat mense om hom dink en dit wat gaan gebeur. Hy stuur hulle om die nagmaal te gaan voorberei en hy sê: "Julle gaan in die stad inkom en 'n man sien wat 'n kruik met water dra." Dan lees ons, hulle het dit net so aangetref soos Jesus gesê het. By die maaltyd sê Jesus: "Kyk, die hand van die een wat my gaan verraai is saam met my hier aan tafel." Dan sê Jesus later vir Petrus: "Simon, Simon, kyk, Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid, sodat jou geloof nie sal wankel nie. En wanneer jy tot inkeer gekom het, moet jy jou broers versterk. Simon, ek weet jy gaan val. Om met hierdie nagmaal knoop ek jou aan my vas. Dit maak nie saak hoe ver jy wegdwaal nie. Ek sal jou daar gaan haal en jy sal my getuie wees. Noverem me. Noverem te.
Die Here ken my beter as wat ek myself ken. Daar is niks wat vir hom verborge is nie. My ganse lewe is oop voor God. Ek kan myself alleen ken as ek die Here ken. En ek kan die Here alleen ken as ek myself werklik ken. Kom ons gebruik nou saam hierdie nagmaal in die teenwoordigheid van die Here, deur wie en in wie ek alleen bestaan. Amen. Kom ons luister nou na die formulier vir die bediening van die nagmaal. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die Here Jesus het voor sy dood saam met sy disippels brood en wyn geneem en gesê dat hulle dit moet gebruik tot sy gedagtenis. Daarom vier ons die nagmaal. Die nagmaal is een van die kerk se twee sakramente tot versterking van ons geloof. Met die tekens van brood en wyn verseker Jesus Christus ons deur sy Gees van ons gemeenskap met God en met mekaar. By die tafel van die Here is ons ook saam om God te verheerlik. Ons glo dat die Here deur sy Gees by hierdie feesmaal teenwoordig is. Wanneer ons die brood en wyn ontvang, herinner dit ons dat ons verlos is deur die dood en opstanding van Jesus Christus. Deur geloof in Jesus Christus het ons saam met hom gesterf en staan ons saam met hom op tot 'n nuwe lewe. Die nagmaal wil ons daarvan verseker dat ons aan Christus deel het. By hierdie maaltyd rig die Here ons hoop ook op die hemelse feesmaal saam met God en al die gelowiges. Ons behoort vir ewig aan God. Daarom hoef ons niks te vrees nie. Christus is die een wat was, wat is en wat kom, die Here van die toekoms. Rondom die tafel word die gemeenskap van gelowiges sigbaar.
Ons het immers almal deel aan hierdie brood en wyn. Die liefde wat God aan ons skenk, bind ons aan mekaar. Voor ons by die tafel aansit, moet ons onsself eers ondersoek en afvra of ons bereid is om deur ons doen en late hierdie band van liefde te versterk. Ons is bewus van ons eie sonde en het daaroor berou. Omdat Jesus Christus ons vergewe, mag ons by die tafel aansit. Die deelname aan die nagmaal wil ons opnuut van sy genade verseker. En wanneer ons van hierdie tafel af opstaan, stuur God ons om wêreldwyd te getuig van sy versoening, sorg en liefde. God versorg ons met hemelse en aardse brood. Kom ons versorg uit dankbaarheid, ander ook so. Here, dankie dat ons vandag by u tafel mag aansit. Ons glo dat u by ons is en ons versorg. Versterk ons geloof. Voed ons met die ware hemelse brood en wyn, Christus Jesus, ons hoop en lewe. Verseker ons deur die Gees dat ons deel het aan sy lewe, sterwe en opstanding. Was ons sonde af deur sy bloed. Raak ons so aan dat ons dankbaar as u kinders sal leef. Stuur ons en maak ons oë en harte oop vir almal in nood en laat ons na hulle uitreik. Gee ons die geloofsoortuiging om Christus met woord en daad te verkondig. Aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Gemeente, laat ons nie ons gedagtes rig op die uiterlike tekens nie, maar op die betekenis daarvan, naamlik die liggaam en die bloed van Jesus Christus. Kom gemeente, die maaltyd stand klaar. Kom en kom sien en kom smaak dat die Here goed is. Hierdie brood wat ons breek, dui op die deelgenootskap met die liggaam van Christus. Neem eet daarvan en dink daaraan dat die Here se liggaam vir jou gebreek is. Hierdie beker van danksegging waaruit ons drink, dui op die deelgenootskap met die bloed van Jesus Christus. Neem, drink daaruit en dink daaraan dat die Here se bloed vir jou gevloei het. Ons glo in u drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, wat deur u woord en gees u kerk versamel, beskerm en versorg, van die begin van die wêreld af tot die einde toe. Here, ons glo aan een heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, wat u geroep het uit die ganse menslike geslag. Ons glo dat hierdie eenheid van die volk op 'n verskeidenheid van maniere sigbare gestalte moet kry en werksaam moet wees. Help ons dus, Here, om mekaar lief te hê en gemeenskap met mekaar te beleef, na te jaag en te beoefen. Maak ons gewillig om onsself met vreugde tot nut en saligheid van mekaar te gee. Ons glo dat hierdie eenheid slegs in vryheid gestalte kan vind en nie onder dwang nie. Ons bid daarom dat U ons oë sal oopmaak sodat ons die verskeidenheid van ons geestelike gawes, geleenthede, agtergronde, oortuigings, taal en kultuur sal sien as geleenthede tot diens en verryking van mekaar. Dankie Here ons God dat dit moontlik is, omdat U Seun Jesus Christus ons met U en met mekaar versoen het tot een sigbare volk van God. Ons dank U dat U geen ander voorwaarde vir lidmaatskap van hierdie kerk stel nie, behalwe ware geloof in Jesus Christus. Help ons as kerk om dit alles te bely en te doen in gehoorsaamheid aan Jesus Christus, ons enigste hoof. Help ons om die eenheid te bly leef en bely, al sou ook die owerhede en verordeninge van mense daarteen wees, al sou straf en lyding daaraan verbonde wees. Jesus is die Christus, die Seun van God. Aan U, enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, kom toe die eer en heerlikheid in ewigheid. Amen. Kom ons bid nou saam. O Here, U het ons vir Uself gemaak, en ons harte bly rusteloos, tot dit rus vind in U. Ons siel is te klein vir U om in te woon. Verruim dit, Here, smeek ons van U.
Ons siel staan soos mirasies, gekraak en stikkend. Herstel tog ons siel, o God. Vergewe ons ons ontrouheid. Elke keer wanneer ons wegkeer van U, wat ons ook al soek of waarna ons ook al streef, kan alleen vervul word wanneer dit in U goeie wil vir ons lewens gesoek word. Laat ons U ken, Here, want U is die een wat ons ten volle ken. Laat ons U ken soos wat ons deur U geken word, o Skepper en onderhouer van ons lewens. Kom leef in ons en berei ons voor, sodat U ons vir altyd in U kan hê, in U kan hou, sonder vlek of rimpeling. Wat is daar in ons wat ons van U kan wegsteek, o Here? U voor wie selfs die donker dieptes van ons gewete oopstaan, wat ons ken selfs al sou ons ook onwillig wees om ons sonde voor U te bely. As ons dit sou probeer, sou ons U slegs vir onsself kon probeer verberg, maar nooit onsself van U nie, want U ken ons volledig. Ons weeklaag is getuie van die feit dat ons diep ontevrede is met onsself. Maar ons bid in die wete dat U self die lig is wat in ons skyn, dat U self die krag is wat ons siel bly voed. Daarom bid ons, Here, Noverim me, Noverim te. Laat my myself ken, laat ek U ken, in Jesus naam. Amen. Liefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons troue hemelse Vader, en die nabyheid van die Heilige Gees, sal met ons elkeen wees en bly. Amen.